vandag? Wel, vandag is ons op die vierde week van ons gelykenisreeks. Weet julle wat gelykenis is? Een gelykenis is die stories wat Jesus vir ons vertel het, om te beter verstaan hoe ons moet lewe. Wow, ja. Ek wil nog leer. Ja, ja, maar eerst gaan ons opstaan en ons gaan my gunsteling liedjie sing. Sy naam is I am a friend, I have a friend in Jesus. Kom maatjies, staan op, beweeg jou lyfies en kom ons gaan sing die liedjie vir die Here. Let's go! Bekommerd wees nie. En maatjies, ons moet altyd onthou dat Jesus sal altyd voorsien in al ons behoeftes. Ja, en daar onthou my van die story van die gelykenis wat die Here vertel het van die baie ryk man. Oh, daai klink so awesome. Kom maatjies, ons moet die story gaan kyk. Maar hierdie story vertel ons ook hoe ons eerste Jesus moet heel eerste van ons sit. Sjoe, ons moet dit nou gaan kyk. Kom maatjies. Kom, sit jou luisteroortjies aan en sit lekker gemakkelijk en kom ons gaan kyk die story. Stories of the Bible. The parable of the wealthy man. This is Jesus. Heyo! Who is the Son of God and the Savior of the world. While Jesus was on earth, He taught everyone about God's love. He healed many people from their sickness, performed many miracles like calming storms, and even raised people from the dead. Wahoo! One day, a crowd gathered around Jesus to hear him talk. The crowd was so big that people were stepping on each other. Watch it! Jesus was talking to his disciples when someone called out from the crowd. Hey, Jesus! Teacher, tell my brother to divide with me the property our father left us. Hold on there. Jesus said, Friend, who made me a judge over you to decide such things as that? Be careful and guard against all kinds of greed. A man's life is not measured by the many things he owns. Huh?
Then he told them a story. A rich man had a fertile farm that produced fine crops. He said to himself, "What should I do? I don't have room for all my crops." I got it. Then he said, "I know. I'll tear down my barns and build bigger ones. Then I'll have room enough to store all my wheat and other goods. And I'll sit back and say to myself, 'My friend, you have enough stored away for years to come. Now take it easy. Eat, drink, and be merry.'" But God said to him, "You fool, you will die this very night." Wait, what? "Then who will get everything you worked for?" Yes, a person is a fool to store up earthly wealth, but not have a rich relationship with God. Wat een wonderlijke story, maatjes. Shoo! Dit wijst voor ons nou dat ons goed hier op aarde maak jy regtig saak nie. Nie ons sport of ons speelgoed of ons PlayStation of TikTok nie. Nee, glad nie van daai goed hier op aarde maak saak nie. Die enigste ding wat saak maak is ons verhouding saam met Jesus. Sjoe, ons verhouding saam met Jesus. Ja, definitief. En Jesus sê vir ons, ons moet nie omgee oor die goeders op aarde nie, en ons kan dit in elk geval nie saambring hemel toe nie. Nee, en net soos die ryk man in die gelykenis, hy het net omgegee oor sy skuur en sy geld. Daai is nie reg nie. Dit is nie reg nie. Nee, maar ek dink ek moet iemand baie wys vra. Ek dink ek gaan ouma Mimi gaan vra oor goed van die story, want ek verstaan nie 'n party van haar goeders nie. So, ek dink ek gaan vir ouma Mimi gaan kuier. Is dit reg? Okay. Ek sal uitvind en ek sal vir jou kom sê. Okay. Bye. Ek sal jou so vir wag. Bye. Ooh, wat 'n wonderlike dag en ek kan lekker tee drink en koekies eet. Ooh, ek is so geseën. Dankie Here vir hierdie wonderlike dag. Ooh, en dankie dat u vir my so 'n bederf met hierdie lekker goed. Is dit nie die Kingdom Kids nie? Ooh, is dit al die kindertjies? Kyk al die gesiggies. Oh, hallo maatjies. Ooh, ag, ek is so bly om julle te sien, want dan weet ek nou Tootsie seker op pad, nê? Tootsie is op pad na my. Ooh, ja, daar sy nou, daar sy nou. Kom Tootsie, kom in, kom in. Jy's net betyds vir tee. Hallo, net betyds vir tee. Kyk, hier is ons lekker koekies ook. Kom. Kom ons. Nam nam nam. Ja, ooh, dan sien wat sy die papier nou net gesien het. Ja, so, dankie. Ooh, dis nou lekker. Ja, oh, ek is mal oor tee. Ja, en ons het koekies en ja, ek gaan later ietsie brei, hoor. Ek gaan later ietsie brei, ja. Nou maar Tootsie, sê gaan nou eers vir my. Sê nou eers vir my. Nou wat se storie het julle vandag geluister? Vandag het ons 'n storie gekyk van die gelykenis van die baie ryk man. Ja. Ja, nee, kyk, hierdie gelykenisse is die mooiste stories, want weet julle wat? Hierdie gelykenisse het leer vir ons hoe om 'n rein en goeie lewe hier op aarde te hê. Ja, ons moet nie te veel vashou aan ons goeders nie, nê? Ons moet nie te veel vashou aan ons speelgoed en ons dier, karre en goed. Jy kan niks van dit inpak nie. Jy kan niks, jy vat nie 'n tassie saam met jou nie. Jy het ook nie sakke wat jy goed kan indruk as jy hemel toe gaan nie, nê? Ons moet net konsentreer op ons ewige lewe saam met Jesus. En Tootsie, het jy geweet, nê, as jy eendag doodgaan, dan is dit nie die einde nie. Het jy geweet? Ja, ek het dit geweet. Ouma Mimi, ek weet dat as ons almal eendag doodgaan, gaan ons 'n nuwe en perfekte lewe saam met Jesus leef. En daar gaan geen hartseer wees nie. Daar gaan geen ongelukkigheid wees nie. Daar gaan geen worries wees nie. Niks. Nie eens pyn nie. Niks nie. En het jy geweet, Tootsie, dat hierdie ewige lewe of die hemel wat die Bybel van praat, nê, is 'n verniet persent van God. Gratis. Ons hoef nie daarvoor te betaal nie.
Ons hoef nie daarvoor te werk nie. Ons kan nie, ons verdien dit nie. Nee, ons verdien dit glad nie. Toetsie, het jy geweet, of sê gou vir my, het jy al 1% gekry waarvoor jy moes betaal? Nee, maar die mense wat vir my persente gee, gee dit vir my, omdat hulle vir my baie lief het. Jy sien, dit is wat ek wil hoor. Ja, nou, mense gee vir jou 1%, want hulle is lief vir jou. En jy gee vir iemand 1%, want jy is lief vir hulle. Jy wil hulle gelukkig sien, nee. So, nou, dis dieselfde met God. Hy gee vir ons 'n geskenk, die ewige lewe. Hy gee dit vir ons verniet. Ons moet dit net aanvaar. Ja. Ouma Mimi, hoe ontvang ons die gratis geskenk van God? Ek is so bly jy vra dit, dit is so maklik. God het sy enigste seun vir ons gestuur om aan die kruis te sterf vir ons sondes. So Jesus het betaal vir ons gratis geskenk. Dis klaar betaal, nê? Ons hoef net te glo en te aanvaar. Maar ons is soos hierdie wealthy man, hierdie ryk man van die Bybel, van hierdie parabel. Ons is soos hy. Ons wil aan alles vashou. Ons dink as ons die beste kar het en die mooiste huis het en al die goeders, dan dink ons is beter as ander. Dis baie lelik. En dan as ons nie al daai goed het nie, dan dink ons weer ons is nie goed genoeg nie. Nee. Ons dink ons is nie goed genoeg nie en ons raak jaloers as iemand anders 'n beter speelding het as ons. Maar Jesus wil nie hê ons moet so lewe nie, nê? Nee, Jesus wil hê ons moet bly wees vir ons maatjies as hulle die beste speelgoed het en die duurste goeders het. Ons moet bly wees vir hulle, want Jesus het hulle God het hulle geseën met daai 1%, nê? God het hulle geseën. So ons moet bly wees en wanneer ons weer baie het as ander, meer as ander het, dan moet ons dit deel met hulle, nie maatjies. Ons deel ons goedjies met hulle. Ons deel ons speelgoed, ons deel ons lunch by die skool, nê? Want as iemand anders nie het nie, dan gee ons vir hulle. Dis wat Jesus vir ons moet doen, nê? Ja, dis baie waar, ouma Mimi. Maar sê dit asseblief vir my, Dien. Hoe wys ons liefde vir Jesus? Baie mooi gevra. Ja. Ons deel ons lewe met Jesus deur te bid en om te dinge te doen wat Jesus bly maak, nê? Ons doen dinge wat Jesus bly maak en ons in ons bid, en wanneer ons bid, dan vertel ons vir Jesus alles van ons lewe. Jesus weet alles en klaar. Hy weet alles, maar hy wil hoor. Hy wil hoor wat in ons lewe aangaan. Hy wil hoor dat ons 'n lekker dag gehad het. Hy wil hoor as iemand ons hart seer gemaak het, nê? En hy wil hoor as iemand vir jou ongelukkig gemaak het. En dan wil hy hoor en dan sal hy vir jou dit beter maak, nê? En al is ons sondes vergewe, maatjies, al is ons sondes vergewe, Tootsie, dan moet ons nog steeds vir Jesus vertel van die goedjies waarmee ons sukkel, nê? Wanneer ons stout is en son, moet ons vir Jesus vra om verskoning. En ons vertel hom van die goedjies waarmee ons sukkel. Ons vra vir hom dat ons die regte besluite kan neem. Dat hy vir ons help om die regte besluite te neem. Ja, en dit is wanneer ons dan moet bid en vra ons die goedjies, nê? En dan nog 'n ding, maatjies. Nog 'n ding is baie belangrik. Baie belangrik. Jy moet vir Jesus sê, hoe lief is jy vir hom? Ha? Ja. Tootsie, hou jy nie daarvan as ek vir jou sê ek is lief vir jou nie? Ek is mal oor dit. Ja, dis lekker as iemand vir jou sê jy is lief vir hulle. Maar dit wil Jesus wil ook hoor. Hy wil hoor jy is lief vir hom. Nee? Ja. Jy is lief vir hom en jy wil al jou mooi goedjies doen wat hy vir jou in jou lewe sit, nee? Ach, ja. Dankie ouma Mimi om dit vir ons te verduidelik. Ek verstaan nou. Dit maak nie saak wat ons het nie. Dit maak saak wat ons doen met wat ons het. Ah, Tootsie, jy is baie slim. Jy is baie slim. Ja, dit maak nie saak wat ons het nie, maar dit maak saak wat ons doen met wat ons het nie. Ons maak ons skatte in die hemel by mekaar deur ons skatte op aarde
deel met ons vrienden, nee. Daar is waar, sê dit weer, maatjes, luister mooi. Ons maak ons skatte by mekaar in die hemel, deur te deel, deur ons skatte te deel hier op aarde met ons vrienden. Ja, maatjes. Ach, dit is so mooi, ek weet, jy moet nou gaan. Jy druk my jy, maar wat vir jou koekie, wat vir jou koekie? Van die pad, jy kan ons nou nie aan hier so loop in die pad af nie. Dan sê die Daisy wat vir my? Ja, die groete vir Daisy, Daisy. Ek sal. En jylle moet nou, maatjies, jylle moet een lekker sondag heen, nie? Jylle moet lekker vanmiddag, lekker kosjes eet, en een lekker middag slaapie vang, nie? En help vir mama en papa met die skole goed, nie? Help vir mama en papa met die skole. En, okay. En jylle moet een seëning wees vir ander mense, nie? Lekker dag vir jylle. Okay, bye bye, maatjies. Nou gaat my thee drink. My thee is nou al ijskoud. Hulle, dit sê dit gegaan met jou oma. Dit was so wonderlik. Ek love het om by haar te gaan kuier. Sy leer vir my so baie nuwe goed. Sy het vir my geleer hoe om Jesus lief te hê. En ons verhouding saam met Jesus, ons moet altyd 'n goeie een hê saam met hom. Ja, dit klink wonderlik. Maar ek dink dis nou tyd vir die Bybelvers. Ja, hierso, ek het die Bybelvers hierso. Maatjies, kan julle onthou wat die Bybelvers is? Die Bybelvers is vir die paar weke? Ja, julle is reg. Dis Matteus 13 vers 12. Kom, ek lees dit vir julle. Hulle wat reeds verstaan, vir hulle sal nog meer gegee word en hulle sal oorvloedige kennis hê. Maar hulle wat nie insig het nie, van hulle sal ook nog die bietjie weggeneem word wat hulle wel verstaan. Matteus 13 vers 12. Daai was 'n baie kragtige vers. Maatjies, kom ons maak ons oë toe en buig ons koppies en laat ek vir ons bid. Liewe Jesus, dankie vir vandag. Dankie dat ons so baie geleer van U. Ons is so lief vir U. En Here, dankie dat jy wil hê dat ons moet saam met jou vir ewig in die hemel leef. In Jesus se naam, amen. Amen. Matjie, ek dink dis nou tyd om te gaan. Ja, dit is tyd om huis toe te gaan. Maatjies, ek hoop julle het baie geleer van die gelykenis van die baie ryk man vandag. En ek hoop om julle allemaal weer volgende week hier te sien. Ja, maar voor ons gaan, is daar nog een ding wat my heel gunsteling is. En dit is tyd met 'n boekie. Staring into your eyes makes my heart come alive. Suddenly brought to life when I met you. Reaching beyond the skies, running deep, stretching wide. Perfect love realized here with you. Come on now. Now the stuff is for real, you will never let go. Never let go. Oh, and it's more than just words, love beyond my control. Out of control. Heads up! This is real love, this is real love. Sing, this is real love, this is real love. Closer and closer, holding my heart to the
Staring into your eyes makes my heart come alive. Suddenly brought to life when I met you. One, two, three, jump!